Interessante tye verg innovasie, nee. Wat check gou daarso. 'n kuilvoer variable chamber baler. Lyk nie so nie, maar hy is 'n klein fabriekie op sy eie. Ek sê by Werner van JWL, ek gaan my gou 'n bietjie deur daai ouetjie vat. Kyk af. Jy so 'n dik kuilvoerbale op jou plaas kry. Kom ons luister 'n bietjie. Werner, hoe lyk dit? André, baie goed met jou. Nee, doodstil, rustig. Good. Wat 'n blou trein het jy nou hier aangebring? Ja. André, jy weet, deesdae met die marges wat tyd is in boerdery, moet 'n ou die beste doen met wat jy het. So waarde toevoeging en die waarde van voer op die ou einde van die dag moet jy optimaal kry. Jy weet, so jy moet regtig kyk dat jy die beste voergehalte kry vir dit wat jy van jou lande afhaal. En wat die ouens het ek nou al gehoor het wat sê daar's geen beter voer as kuilvoer nie. Ja, maar nou kuilvoer, jy kry kuilvoer, dan kry jy kuilvoer en jy kry kuilvoer. Jy weet, so waar is die beste kuilvoer is, die beste moontlike kuilvoer is 'n kuilvoer wat jy in 'n bal maak. Ja. Jy weet, so 'n banker het sy voordele, dit het sy maniere hoe jy dit kan doen, maar op die ou einde van die dag boet jy kwaliteit in op 'n banker byvoorbeeld, jy weet, versus 'n bal. Okay. Maar nou nommer 1 om die bale gemaak te kry is nou nie so maklik nie, want dit is nou nie asof ek my variable chamber baler daar instoot en dan pres hy vir my nielies nie, Nee, verseker nie. Nee, jy het 'n spesialist masjien nodig en dis wat ons hier het vandag. So dis 'n mielie kuilvoer. Jy kan enige kuilvoer in hom insit, maar kom ons sê hoofsaaklik hy's vir die mielie komponent. Ja, as jy nou sê jy kan 'n verskeidenheid van produkte daarin sit. Jy weet, so dis nie beperk tot mielie kuilvoer nie. Daar's 'n klomp produkte wat jy kan, alles wat kan saampers kan jy daarin gooi. Okay, nou hoe werk hy? Sleep ek hom rond? Waar? Jy moet my verduidelik, ek is dom. Alright, so goed. GoWell se hele beginsel en hulle uitgangspunt is nou hierdie ouens, nee. Dis nou daai ouens. GoWell, ja. So hulle uitgangspunt is jy maak nie kuilvoer binne in jou land nie en dit gaan oor twee goed. Dit gaan oor die hantering van die bal. Ja. En dit gaan oor die beskerming van die plastiek. So ek meen hoe meer jy 'n bal hanteer en hoe meer jy hom skuif, hoe groter is die kans dat jou plastiek beskadig. Aha. En as jou plastiek beskadig is die kwaliteit van jou gewas daarmee. So wat jy vir my wil sê is daai ding staan letterlik langs die land en ek het 1 keer minder wat ek hierdie goeie 2 keer minder eintlik wat ek om hanteer die op en die af van die wa af plus daar's mos nou nooit een land wat skoon is nie. Jy het altyd stokkies of so wat en dan hierdie is 'n bate wat hier staan. Dis nee. Dit wat daar binne in is baie geld werd. Ja, en as ek hom nou gat insteek, dan's my bate, maar ek weet nie my bate is in sy lorry voor ek hom oopmaak. Presies. En baie keer kry ek hom oopgemaak en hy eindig in jou voer op en jy kry 'n negatiewe effek op jou bees en jy weet nie regtig hoekom nie, maar iewerster is 'n gat in hom gesteek. Yes. So ja, die beginsel is ek meen hierdie baler kan jy teen 80 km/h sleep. So vir 'n kontrakteur wat op verskillende plekke is of raak ek bly ek dink ons gaan bal teen 80 km/h. Ja, hy staan stil as hy werk, hoor. Maar jy kan vinnig tussen lande skuif of tussen plase skuif. So ja, kom agter 'n lorry, sleep 80 km/h na waar jy wil wees. Yes. En daar waar jy jou bale gaan pak, daar baal jy. Hardloop jy hom daar so. Daar hardloop jy hom daar, maar kom ons begin nou aan die agterkant waar die proses dan nou begin. So die gedagte is ook agter dit is omdat ek by die land die kuilvoer maak, spaar ek ook op die transportkomponent, nee. Ja, goed, jy moet nou die massa produk moet jy nou in elk geval aanry so maar ja. Onthou nou ek ry hom nou 'n kilometer aan, nê? Yes. Dis nie 10 kilos na 'n banker toe of daai tipe van goeders nie, so kom dit minder weg op die einde van die dag. Ek kan ook 3 waantjies hê wat shuttle in plaas van 15 lorries. Dis hy. Right. So hierdie banker staan nou nie in sy werksposisie nie. Hy skuif eintlik nog af en hy gaan lê eintlik half redelik plat agter hierdie masjien. Maar jy moet plek maak vir die tafel. Ons moet plek maak vir die tafel, ja. Alright, so hier tip jou lorries of jou sleepwaens tip hier in. Of jy kan 'n stokpile maak en jy het 'n laaigraaf wat dan hierdie voer as jy nie konstante voer het nie. So jy kan stokpile of direk gooi. Hierdie 2 flappe vou in vir sy vervoerposisie en dan skuif hierdie als op as jy wil vervoer. So dan is hy amper soos 'n boksie. Dan is hy soos 'n boksie. Hy maak toe en hy skuif op en dan kan jy maklik vervoer. Right, okay. En dan vat jy hom na die kant toe. Goed. Hier voer hy dan hierdie feeder voer hierdie feeder
Yes. en dan kom jou produk van bokant af in die balkamer. Okay, right, in so bo. hy voer hom van bo af. Hy voer hom van bo af. Goed. Okay. Hier het jy 2 rolle film wat jy basies jou bal mee net bind binne in die balkamer. So hoekom jy 2 het, is dit gaan als oor staantyd. So jy sit 2 rolle in, jy gebruik een op, terwyl daai ene dan opgebruik is, skakel jy oor na hierdie een toe en jy kan nog aangaan om te baal, dan laai jy weer daai ene. O, so jy het nie nodig om nou te staan en wag daai. Yes. Want hoe lank vat dit om 'n bal te maak? Jy wil tyd. Jy kan so 45 tot 60 bale 'n uur maak. Right, so jy praat van 'n minuut. 'n minuut plus Bietjie meer as 'n minuut. So Ja. as jy vir 5 minute staan, dan het jy letterlik amper 10% kapasiteit verloor. Presies. Ha. Klein goedjies waarna hierdie ouens gedink het, kyk, die hantering van jou plastiek is bitterlik belangrik. Jy weet, so as jy 'n rol plastiek vat en jy sit daai rol plastiek hier neer en jy stamp daai hoek van daai plastiek, Ja. dan's daai 'n swak plek. Dan het jy soveel film wat jy dalk 'n skeertjie in het. As jy begin bind, dan skeer daai materiaal. So jy wil jou rolle baie sag hanteer. Hier's 'n roller wat hulle hier opgesit het. So hierdie rolle net sit jy hier neer, jy skuif hom in en hier bære jy jou pakke rolle en jy voer jou O, en pakke dan hier. het jy so hier is so 'n basically- stoorareaatjie vir rolle. Die lokomotief daai as bære die steenkool hier so. Ons vat hom net so. Nee. Hierso is jou daar's jou tank vir jou lugremme, so jy het Yes. lugremme op hom. Right. Alright, so om die proses dan nou verder te verduidelik, jou materiaal gaan binne in jou balkamer in. Hierdie En hy's 'n variable chamber, nee. hy werk met 'n bel, dis 'n variable chamber, so jy kan van 'n 0.8 meter tot 'n 1.4 meter bal maak. Yes, so 1.4. Hoeveel is daai? Daai is 1.2, Soos 'n gewone standaard bal. soos 'n standaard bal. Maar nou moet jy weet 35% van jou volume lê in die buitenste gedeelte van jou bal. Yes. So as jy 'n 1.4 meter bal maak, het jy 30% meer materiaal in jou bal. Ja, En jy gebruik baie minder plastiek per ton. met jou. So dit raak al hoe meer ekonomies. As jy vir jouself bale maak, maak jy 1.4, as jy wil verkoop, 2 1.2's pas mooi op 'n wa. Jy weet dan vir vervoerdoeleindes is die 1.2 dan beter. Maar is hierdie 'n ding wat ek dink jy in die toekoms, wat ek soek al lankal vir lusering so 'n oplossing. Verseker. Ek kort nou 'n mark en dan is dit altyd die transport storie en wat. Dink jy daar's tog 'n ding waar mense dit ek sê die moeite werd sal wees om hulle te vervoer of dink jy dis meer 'n ding vir ouens wat wil maak vir eie gebruik? Beide. So vir eie gebruik is jou kwaliteit baie hoër in hierdie formaat as wat dit byvoorbeeld in 'n bunker is. En dan alles wat jy oor het, kan jy verkoop. En jy Yes. weet, ek meen, so dit is baie maklik vir 'n ou om 'n lorryvrag van hierdie te koop en hy voer sy beeste een bal op 'n slag. Jy weet, waar as jy 'n bunker het en jy wil jou kuilvoer verkoop, daai ou kan nie 'n lorryvrag koop en dit by hom stokpile nie, want dit goed gaan sleg word. En hoe maklik of hoe moeilik is dit om die ding te operate? Want 'n baler baie operate homself mos nou. Ek het net ek moet net die balkamer oopmaak en dan gat ek weer. Nee, wat redelik maklik, Andre, ek meen ons gee opleiding, volledige opleiding saam met Yes. die verkoop van die baler. Ja, maar kom ons gaan verder in die proses af. En Goed, dan kom ons daar. Dan kom ons daar. So jy het jou bal gemaak basies, jy kies die grootte van jou bal. Hierdie baler het 'n weegstelsel in. So hy weeg elke bal, so jy kan jou balgrootte gaan aanpas na gelang van die gewig wat jy wil hê. So as jy sê nou maar 'n 900 sê dat want jou inokulant en daai goeders wat jy moet insit kom gewoonlik per gewig. Neem ek aan. Ek is nou nie Ja. so groot So, kenner nie, maar ek neem so aan. As ons teruggaan hierso is jou bepyping. So jy kan 'n tank hierso koppel wat opgaan, daai O. pyp gaan bo en jy kan jou Spuit jy inokulant daar. Spuit jou Sien, ek het inokulant so bo in. aangeneem. Hulle sê Jy dit sien, in. jy sien. Alright, so die bal is gevorm, hy word gebind deur daai film. En dan begin ons met die wrap aksie. Ja. So die balkamer maak oop hier voor. Daarso is jou rapper se vloer. Hy gooi die bal op die rapper se vloer. Hy kom uit hiernatoe en hier word jou bal gerap. Correct, so dat ek eers my beerings agter mekaar kry. So eerste shot is 'n film. plastiek film, Ja. nê? So ons rap hom Yes. net so Dis hy. en dan maak ons nou vir hom so. Dis hy. Nee. Dis hy. Dan maak ons nou vir hom Dan maak Kersfees hy so. geskenk, nê? Dan maak hy hom so. Dan maak ons hom sorg dat hy as julle hierso kan kyk, laat hy basically bymekaar is hier. Maar luister hier, en hy's redelik dik hierdie ding gerap, nê? Ja. Ja, ek is baie vol moed as ek dink ek gaan Jy vir gaan hom hom beweeg. beweeg, Nee. ja. Ja, dis so 900 kg. Ek moet nie met jou bakkie en hom vasry nie. Dis wat jy vir my wil Nee. sê.
Alright, nou iets van baie oulik van hierdie baler, as jy hier kom kyk, hy het 'n bewegende vloer. So hy ek het 'n meen- walking floor. Ja, so daar's, ek meen kuilvoer is klein stukkies, nee, so jy het bietjie kuilvoer wat afval in jou baalproses, jy het kuilvoer wat afval van jou baal af in jou rapproses. Al daai kuilvoer val op 'n vloer. Dit gaan als agtertoe en dit word gehersirkuleer binne in jou baler. So ek het nie 'n kwessie van daai klomp wastage en Niks goeters. grawe en goed om die goed terug te gooi nie. Ek meen as die goed afgeval het, word gekontamineer, dan gooi jy daai gekontamineerde voer terug. Alles skoon, jou voer bly top Dis nou wat gehalte. gebeur as 'n Europeër iets uitdink, nê, wat nie arbeid het nie Verseker. en wat van daai goed moet ontslaa raak, Ja. nê. Jy sien, dan dink hulle. Aan die voorkant, ons het hom nou nie hier gestel nie, maar hierdie drawbar swing weg Ja, in sy werksposisie en hierdie builtipper sak dan af. ja. So jou baal kom dan van jou rapper af en hy val op jou builtipper en hy gooi jou baal op die kop dat jy hom met jou grab kan vat. Laat hy klaar soos daai ding lyk Dat hy daarso. klaar, hy lê nie op sy sy nie, hy lê op sy kop dat jy hom lekker met die grab kan vat en jy kan hom gaan pak. Yes, dis awesome. Hey. En jy sê om te operate, not rocket science, nê. Baie eenvoudig, baie maklik. Ek meen soos ek sê, ons gee operateursopleiding. En trekker kom maar net met 'n trekker met 'n PTO. Trekker met 'n PTO, ons verkoop ook saam met die balers as 'n opsionele stuk toerusting 'n generator wat aangepas is by hierdie masjien vir sy Ja. behoeftes. So as jy stationary is of as jy jou generator op 'n waantjie wil sit, sleep jy jou waantjie saam, is nie nodig om 'n trekker voor hom te sit nie. Jy koppel hom. Die hele baler se aandrywing is van die PTO af wat hidroliese motors aandryf. So die hele baler is 80% van die baler is hidrolies aangedryf wat van die pomp van die PTO af werk. Hoeveel kilowatt word ek vir hom? So 90-100 kilowatt. Okay, so ek kan 'n kleiner trekkertjie kan ek inspan Ja. vir hom en dan off we go. Yes. Yes. Okay. Alright, Hoeveel hierso beeste gee kos met hom? hang af hoe lank jy baal in die jaar. So ons het 'n central greasing stelsel. Baie oulik, so jy het nie nodig om met 'n grease gun rond te loop nie. Hierso is jou beheerskerm. Dink nie maar dis waar jou weegsel een van hierdie twee is. Hierdie is jou skaal. Ja, skaal. Daar sit jou printertjie. So Wow. op jou printer print jy 'n label vir elke baal as jy wil. Ja. So jy print 'n labeltjie met jou baal, jy kan jou logo daarop sit, jy weet wat se gewig, jy kan jou telefoonnommer daarop sit as jy bale wil verkoop. Baie oulike stelsel. Hy dairy ouens daar in Natal, nê. Dit nou baie opgewonde geraak skielik. Hierso het jy 'n kamerasisteem, so daar's 'n paar kameras rondom die baler wat jy kan kyk wat aangaan. Hierso is nog houers vir jou film. Hoorie, hoeveel jaar doen hulle al hierdie? Nee, hulle doen dit al 'n rukkie en hulle is redelik spesialiste, hoor. Want hulle lees daar's niks wat ek nou nog gaan hoorie maar het jy nog heel Jy kort gedink of nie. dit nie, nê. Ja. Hy's klaar gebou. Hier is jou operateur se platform of se werksplek is basies hierso. So oopvou jou, toevou jou pote uitsak, baalkamer oopmaak ensovoorts. Dit word als van hier af beheer. Hoe lyk jy aan die ander kant? Jong, daar moet ek vir jou iets wys wat jou gaan beïndruk. Terwyl ons nou hierdie ding nou heeltemal uitmekaar uitruk, nee, laat ek nou sien hierso. So hierdie is nou die posisie waarin hierdie houer nou is. Yes. Jy weet, so jy sit nou, jy weet dit weer eens, dit gaan oor hantering. Jy wil daai rol film hier uithaal, Yep. op jou skouer sit en gaan monteer. Jy weet, so jy wil nêrens hê waar hy kan stamp of beskadig nie. Kyk 'n bietjie hierdie motor en kyk daai kettinge wat daar gebruik is. Okay, ons is op live, ek kan nie vloek nie. Wat dis 'n hydraulic motor daai, nê? Ja. Ja. Hel. Okay, nee. Hy so 'n bietjie dikker ketting as wat daai gewone ronde baler wat jy op die baler challenge gehad het gewoonlik het, nê. Yes. Kyk byvoorbeeld jou tension op jou ketting, so dis 'n merker daai, so jy hoef nou nie te gaan meet nie. Jy kyk net as hy op sy merk, dan weet jy die ketting is getension soos wat hy moet wees. Al die goeders is reg. En as ek reg as ek sê daai is nou maar die hart van wat hierdie ding maak klop eintlik. Dis die hoofaandrywing. Dis die Yes. hoofaandrywing. En hier het ek gedog ons gaan niks aan hierdie kant kry nie en ek het nooit gedink van waar sou is sy aandrywing nie. Okay.
grootes kry ek om in verskillende groottes, is dit net hierdie grootte, hoe werk hy? Ja, so basies 3 modelle, 2 vaste kamerbalers en dan hierdie variable chamber. Vaste kamerbalers het ons met 'n 600 diameter bal Ja, en 1.2 meter bal. so as jy net 1.2 meter het, ek neem aan die vaste kamer behoort 'n bietjie goedkoper te wees as jou variable, nee. Andre, hy is so raps goedkoper, maar weet jy, dis so min dat dit eintlik nie die moeite werd is nie. Jy weet, as jy regtig wil, maar ek meen, jy sit die paar rand by en koop hierdie baler. En dan As gaan jy nou klein baaltjies wil maak, daar gaan jy nou redelik goedkoper wegkom met die klein baler. Baie eenvoudiger konsep, nie al die bells en die whistles nie, maak 'n 600 grootte bal, maar dit is 'n baie meer bekostigbare baler. Ek neem aan jy het nou nie 10 van die goed ingebring en hulle in stok gehou nie, nee. Hulle kom so 1-1 in. Ek as ek belangstel in so 'n ding, hoe maak ek, kyk, ek eers net by jou op Nampo kom draai, Ja. maar kontak ek julle maar net en dan, ja, hoe werk die storie? Ja, kan ons gerus skakel. Ons kan 'n behoeftebepaling kom doen, kyk wat is nodig by jou. Ek meen daar is 'n klompie opsionele toerusting wat natuurlik saam met die baler gaan, is grabs, bail slicers, jy weet, om die hantering van die bal Yes. na die tyd ook te kan behartig. So ons kan al daai bykomstighede vir jou verkoop. Ons kan die generator aan jou, jy weet, bysit. So daar's 'n klompie goed wat jy kan doen, maar jy kan gerus met ons gesels. So kort en die lang van die Dan kan ons storie vir jou is, kwoteer. as jy wil kelvoer maak in 2026, so enetjie, nee. Ja, verseker. So, dan kan ek hom regwys as ek, kom ons draai hom net om, waar is hy? Okay, so, kry vir, as jy wil regtig in 2026 kelvoer reg maak, nee, kry vir jou 'n blou trein, nee, daai ene. Kom praat met Werner, hulle hier by Nampo. Luister, as jy Nampo toe kom kyk die ding. Nee, regtig. Laat jy net 'n bietjie weer die boks uit. Dink al maak jy nie 'n skelvoer nie, nee. Net 'n bietjie kry daar ratte aan die draai. Dis die wat van ons spys af. Tot volgende Alright. keer. Groete.